Ons het die pas afgelope naweek Moedersdag gevier. 'n Dag van dankie sê. Nie net vir dit wat gesien word nie, maar ook vir al daardie ongesiene gebeure. Die stil opoffering, die geduld, die aanhou gee sonder om iets terug te verwag. En dis dikwels dade wat daar nie op gelet word nie, maar tog word dit mettertyd gewaar. Die HAT gee 'n mooi verduideliking van die woord gewaar. Een van die verduidelikings is 'n bewus word van, 'n besef van, 'n agterkom, 'n gewaarwording. Nou in die Bybel lees ons van baie mense, veral vroue, wat diep spore trap sonder dat hulle name eers genoem word. Hulle bly ongesiens vir die oog, maar hulle liefde, hulle moed, hulle geloof, dit word mos gevoel. Dit laat 'n merk in iemand se lewe. Iewers is daar iemand se siel wat daar eintlik 'n bewustheid kom van. Iemand het my liefgehad. Iemand het vir my omgegee. Iemand het 'n verskil gemaak. En so is dit ook nog steeds vandag. Goeie dade gaan dikwels by die oë verby en niemand sien die ekstra moeite wat gedoen word nie. Daardie gebed wat jy het vir iemand in die nag. Die klein gebaar om iemand dalk net te help. Die sagte woord wat jy vir iemand het. Maar dit beteken nie dit het niks gedoen nie. Want liefde word nog steeds beliggaam. Liefde is in aksie, in teenwoordigheid en dit laat 'n indruk. Is nie altyd sigbaar nie, maar dit word gewaar. Onthou, gewaar is dikwels nie iets wat dadelik gebeur nie, maar partykeer vind dit eers oor 'n tyd lank plaas. Hoor wat sê 1 Korintiërs 13. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dit soek nie sy eie belang nie. Kan julle hoor? Liefde is baie keer geduldig om aan te hou gee, aan te hou doen. En die mooiste is, God self werk so. Hy kom dikwels wanneer dit stil is, ongesiens. Maar tog word dit mettertyd gewaar. Sy liefde trek nie altyd aandag nie, maar dit omvou jou. Dit dra jou, dit maak jou wakker vir sy teenwoordigheid. Mag ek en jy dan nie moed verloor as ons dade ongemerk verbygaan nie. Mag ek en jy aanhou gee, aanhou dien, aanhou lief hê. Nie vir applous nie, maar omdat die liefde altyd ergens tref, altyd ergens land. Al sien niemand dit raak nie, iemand voel dit en God sien dit. Kom ons bid saam. Genadige God, Hemelse Vader, dankie dat ons mag weet dat U al ons dade sien. Dikwels doen ons baie keer goed aan mense, klein gebare wat ongesiens verbygaan. Maar dankie dat ons weet dat U dit raak sien. Here, maar help ons om aan te hou daarmee, soos die liefde geduldig te wees daarmee. Want ons besef ook, Here, dat al sien mense dit nie altyd raak nie, word dit dikwels gevoel. Dit tref iewers, dit land iewers. En wil U gee dat ons met daardie liefde wat ons by U leer ken het, 'n verskil in mense se lewens sal maak. Ons bid dit in Jesus Christus se naam alleen. Hy wie se liefde ons getref het. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Dalk is er nou iemand daar buite wie dalk net weer moet hoor om aan te hou met hierdie klein ongesiene gebare, want op 'n stadium word dit 'n gewaarwording. Want liefde tref altyd. Tot 'n volgende keer.